in ritme met God. Die ander dag het ek gehoor hoe iemand vir my sê, ek is so dankbaar ek het hierdie werk gekry. Ek het so hard gebid daarvoor. Dit het my laat dink aan die manier hoe ons God sien. Ons dink aan God nog steeds as die ouwe oom met die wit baard wat die wêreld beheer met 'n kontrole. As 'n predikant het mense al baie vir my gevra oor my roeping. So asof ek die beheer het oor waarheen ek gaan nie, maar die idee dat God besluit waar ek moet wees. Ek glo ek het 'n roeping. My roeping is om in ritme te wees met wat God doen. Waar en hoe dit gebeur. Wel, ek glo God gee vir my die keuse. Dit is vir my soos 'n orkes wat musiek maak. God gee vir ons die ritme. Hoe ons dit speel is ons keuse. Jesus gebruik hierdie bekende metafoor om iets van ons koneksie met God te verduidelik. Johannes 15 vers 5 tot 8 sê die volgende: Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, dra baie vrugte. Want sonder my kan julle niks doen. As iemand nie in my bly nie, word hy weggegooi soos 'n loot en hy verdroog. Die mense maak sulke lote bymekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle in my bly en my woorde in julle, vra dan net wat julle wil hê en julle sal dit kry. My Vader word juist daardeur verheerlik dat julle baie vrugte dra en my disippels is. Jesus sê essensieel vir ons dat om deel van God se wingerd te wees en in ritme te wees met wat hy doen, gee vir ons lewe. Om uit ritme te leef, lei ons na stikkende verhoudings en seer. As mens vra, hoe lyk God se ritme, sal mens kan dink aan die vrug van die gees. Liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, sagmoedigheid, getrouheid en selfbeheersing. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U die keuse vir ons los oor hoe ons musiek maak saam met U. Dankie dat U vir ons die ritme gee en dat ons kan saamspeel. Ons bid vandag dat ons meer en meer in ritme sal kom met waarmee U besig is in 2021. Amen.